In die 29ste aflewering van Petronel Gesels kuier ons by Triptruuk in Bredasdorp waar ons ten bate van die DSW skool vir outisme opgetree het. Dit was 'n luisterryke geleentheid en 'n wonderlike ervaring by Antoinette's events en ons deel graag hierdie live opname wat somme van 'n foon af deur die loop van die aand gedoen is. Ek gaan hierdie oor 2 afleweringe doen, so hierdie is die eerste helfte wat in hierdie week uitgaan en dan in episode 30 sal ons die tweede helfte doen wanneer ek ook meer begin te vertel oor opkomende toere soos 'n blom in elke vrou wat Kaap toe gaan en verdubbel die geluk wat eind Oktober dan weer die pad gaan vat. Kom kuier saam hierdie Vrydag om 12 saam met my en Triptruuk.